Okay, so ons is in die Suid-Kaap, nê. Nee. Sien julle die drone hier agter my? Okay? Maar nou het ons 'n probleem. Want daai bulte lyk so. Nê. Nee. En dan sê die ouens vir my, as jy 'n manier wat die drone die bult uitgaan nie. Olof sê hy gaan. Kom ons luister. So, okay, maar nou sê die ou vir my, want hierdie bult van hom loop nou so, nê, nee, en dan sê hy vir my, maar hy het nou al van die drones getoets en hy kry dit nie reg laat die ding ordentlik op, so nou gaan hy maar weer terug na 'n hoogloopspuit toe. Maar jy sê vir my die ding gaan uit bult uitkom. Korrek, Choppie. So ons motors wat XAG self ook maak, is elkeen kan 'n 50 kg op sy eie optel. Dit is 200 kg in totaal. Die drone vol met sy battery is op by die 140 kg en daai 60 ekstra kilogram wat jy nou by Dus jy wil my sê 50 kg per motor, nê? Nee. Dis korrek, ja. So dis 200 kg. Ja. Nê. Nee. So wat ons kan doen, is ons kan die Real Terra, nê. Nee, dan kan ons hom nou afhak daarso of opsit en dan kan ek nou hang aan hom en dan gaan hy met my vlieg, nê. Nee. Nee. In theorie. Nie. In teorie kan hy, ja, maar dit is nie 'n goeie idee nie. Ek gaan dit eendag doen, nê. Nee. Nee, maar so ja, ek weet nie hoe ver ons kom nie, maar ons gaan try. Maar so wat jy vir my wil sê, is julle het baie surplus krag as dit kom by, so die bult tussen op en af is nie vir jou 'n probleem En nie. dit is ook help met die batterykrag, jou endurance op die batterykrag, ja. So hou ook langer. Nou, want gepraat van die battery, nê. Julle het twee batterye, nê? Yes. En hoe vergelyk julle julle batterystelsel met van die ander? Hoekom is daar twee en nie net een? So, Choppie, dit is alles gaan als oor jou oppervlakte van verkoeling. Jy ook al sal sien daar agter, sit ons dit in ons cooling towers. Dit is nou ons nuwe stelsel wat ons nou met die O, drones hierso. ingebring het. Ja, so hy blaas koue mis dwars deur die battery en hy hou dit vir 8 ure, kan hy botteltjie O, so ek hoef hom ook nie meer in die water noodwendig deur te trek nie. Ek kap hom nou sommer met die mis. Dis hy. Ja. Dis hoe hy werk. En ek neem aan ek wil hom koud hou, want dan charge hy vinniger, né? Nee. Dis hy. En jou battery se leefspan is ook baie heel wat langer. Jy kry ook meer cycles uit hom uit. Aha, ek hoor jou. So, okay, jy praat van cycles. Hoeveel cycles kan ek uit 'n battery uitkry? So jy kan 1500 uit ons batterye uitkry en gewoonlik jy sit ons dit kan vir lank kan verkoel hou. Kry jy ook heel wat meer ook op die ou einde uit as jy dit En koel hou. as ek nou min of meer al so gemaling gedeel het, kyk jy na ten minste tussen 2 en 3 hektaar op 'n flip. noem dit nou maar op 'n bespuiting vir 'n battery. Die bietjie wat ek nou hom deurgetrek het nou die dag. So jy praat enige iets van tussen 3 en 4000 hektaar, noem dit nou maar, wat jy dan uit 'n stel batterye uit kan kry. Korrek, ja. Is ek reg? Daar rond, ja. En as ek hom koop, dan kry ek 3 by. Nee, Jy kry die stelle. 3 stelle. Gaan, ja, dis ses batterye in totaal. So Ja. 12,000 hektaar, give or take, nee. Ja. Dan gaan ek weer batterye koop. Wow! Nee. Maar ek meen dit is dan regtig nie sleg nie, nee. Okay. Laaste ding wat ek gou by jou wil weet. Spoedgewys en alles, hoe vinnig kan hy nou dan daar deur gaan? Want hy kan spoed handhaaf teen daai Hy handhaaf sy eie spoed. Vir juist as jy die Realterra mapping of survey gedoen het, dan doen hy sy eie spoed vir daai terrein om dit egalig as moontlik te doen. Ja. En dan hardloop hy en hy sort hom vir jou uit. Dis hy. Daai is baie baie cool. Olof, dankie baie. Jy wil 'n drone hê wat 'n bult kan klim, nê? Nee. Dit klink makliker as wat dit regtig is. XAG Real Terra gaan vir jou mooi uitsort. Linkie bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Dit is jou van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.